opgemaakt. Het is nog niet donker nog. Mok, was jullie zo vroeg op? Het is tijd om die kar in te vat voor het dienst. Die ander punt is, hoe gaan het met jou kar? Hoe gaan het met jou? Maar goeie, goeie moore. Het is een beetje vroeg. Wat interessant en wat? Ga jullie in die kar zien, ons gaan nou jullie op die pad zien. So, so, goeie, goeie moore. Dank dat je kijkt, maar nou is een beetje roadtripping. So, roadtripping up next. Waar was die mensen? Dat is jou honde kost. Dat is jou kost, dat is jou kost, hè? Ja. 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 Oh, mensen. Mensen. Ja, waar was ons? Waar was ons? Heel dag weg. Ja, waar was ons? Oeh. Yes. Kijk, oeh, met die krappie. Daar, krappie, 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 krappie. Hallo, mooie kind, mooie kind. Ja, waar was die mensen? Was je ma? Gaan ze hallo voor je ma? Oeh, nog een vrijfie. Met die kille. Dat is hy. Oh, krapie, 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 krapie. Daar nog een beetje, daar nog een beetje. Oh, dat is hy. Ga soek jy maar, gaan, gaan, gaan. Gaan soek, gaan soek, gaan soek, gaan soek, gaan soek. No. Hallo, hallo, hallo. Welkom bij die show. Ons is nou weer bij julle, laat ek net my awesome terugkry. Julle winkel gekoop? Yes, baie gekoop. Cool, check it out. Daram, daram. Die punt is, ons het twak nodig. Die punt is, ons het nog twak nodig. Die ander punt is, ons het nog twak nodig. En terug in die sak. Ons het een sponsie nodig. Ons het lappies nodig. Moet net die vir jou een los lappie kry as jy getrouwd is nie, hoor? Onthou dit. Ek gaan dit so man, die kan het ook doen. Ja, moet nie een los lappie wees nie. Moet ook nie een los lappie kry nie. Ja, raar. Hoe lang kan jy jou oogie so hou? Nie so lang soos ek nie. Die punt is, wat sien nog? Ons was by Macro, nog lappies. Ek weet nie, my vrou het een ding oor lappies. Ons het brood en ons het tadaam, batterye. Ja, want ons bly gedurig batterye soek vir die oorlosies in die kar. Nie vir die oorlosies in die huis. En, wat is dit? Dit is een tap. Rarig, jylle kan hom net nou sien. Seriously. En, by gunsteling, maas eiers, ja, lekker. Baie interessant en ooit, ek gaan een breakfast, ek is nou weer, ter skolgoed. Ons gaan die tap nou replace. Die punt is, wat het die hond gekry?
Woef, woef. Bino. En breinsuikertjies. En tangy mayonnaise. En ons gaan aan. Eers lekker, man. White sugar. Ja, ook al gebruik hulle nie brein nie. Ek weet nie, want brein is vir kos en wit is vir koffie. En as jy by die koffieshop is, is het brein vir koffie of groen goedjies. En olie vir 'n bietjie lubrication. Ja, lekker. En koekie seep om jou koekie mee te was. En as jou koekie rarig vuil is, dan gebruik jy maar nog 'n koekie wit seep. Wat sal nog? Hoho, Bovril, hoekom nie? Die punt is, dit is so lekker dat jy bietjie stok is in die huis. Favorite jam in die wereld. Apricot. Apricot en peach jam. Is cheaper geweest, oké. Okay? So right. Jam, pump up the jam. En my gunsteling ontbijt. Woef, dog food. Jo, jy moet 'n bietjie blaf in die lewe. En dan, Sunlight liquid. Maak as jy sunlight liquid nie. The save more, dit werk precies dieselfde as sunlight liquid. The end. Wat interessante noot. Ek is nou weer terug. Die belangrikste. Elke man of elke vrou moet daarom 'n lekker bak boerewors in sy huis hê. En 'n pak yummy yummy yummy. Oeps, oeps, oeps. Kessler chops, ja. Jy moet 'n bietjie chops in jou lewe hê. En chicken schnitzel. Yes, like het gaan goed in die huis. En die beste freaking burgers. Ja, beef burgers in die land. En Roma tomatoes. Dis die klein soet tomaties. Hulle is baie lekker. Die ander punt is, daar's nog een ding. Een ding. Everyday potatoes. Hoekom? Want het is net so, so lekker. Yes, weet julle hoe awesome is het? Hoe awesome is het om 'n bietjie die kar te kan regmaak? 'N klomp goedjies vir die huis te kan koop, die tap te kan koop. Ja, is lekker, man. Maar wat eet ons vanaand? Want hierdie vlog was sover nog net kos en 'n timelapse. Hoenderkos, ja. En moet net nie 'n vark van jouself maak nie. Ja, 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 ja. Sien julle? Varkie. Lekker. Die punt is, geniet die lewe. Die lewe is lekker. Die ander punt is, ons gaan nou bietjie chill. Dan gaan ons gou kos maak en dan gaan ons wat? Nog iets doen. Julle gaan nie nog iets sien nou. Baie interessant en wat ek sien julle nou weer. Dit was lekker. Dit was lekker. Dit was regtig lekker. Die punt is, 'n 5 minute power nap en 'n lekker bad. Dan voel jy sommer. Die punt is, ons gaan nog 'n kos maak. Die ander punt is, geniet jou draai dit weer. Geniet jou power nap en lekker pad. En dan vang jy lekker kak. Ja, die punt is, ek kan nie bollie nie, ek moet later aan bollie. Ja, die ander punt is, was nou 'n lekker leekie, man. Ja, nou voel ek beter, nou is ek beter. Op die interessante noot, ek sien julle, nou. Slaap is jy? Ja, ek slaap. Hy slaap, hy wag vir sy kos. Die punt is, ons gaan nou kos maak, seriously. So kosie, timelapse, up next. Yes, kos. Wat eet ons, maak? Ons eet vanaand 'n prachtige portkos. Maak, daar kan ons nou sien. Brood, varkie, eier, kaas, spesiale aardappels, sweet chili, baie liefde, baie spesiale goeders daarin, en groen, cucumber, tomatie, uitjies, en feta. En aan die kant, groen, tomatie, feta en aan die kant aardappels met sweet chili, die kant eier
een fantastische stukje vlees en een stukje brood en baie kaas en baie, baie liefde. Maak jou kos in die oond met baie liefde, dan gaan jy dit geniet en lekker eet. Daai lekkere genoot, ons gaan nou kos eet. Kossies, tannips, up next. Nee, ons gaan nie was nie. Ons gaan nou was, wanneer ons kraan ingesit is. Ja, seriously. Die punt is, ons gaan nou sit op ons gatte en rus, tot die persoon wat die kraan insit. Hier is, om die kraan in te sit. Die ander punt is, ek sien julle nou weer op een tap laps. Nee, op een tap. Ja, seriously, sien julle nou weer. En ja, water. Water en water en water. Lekker. Die punt is dis reg. Die ander punt is. Ja, laat ek onder toe gaan. Kom ons gaan kyk hoe lyk die nuwe kraan. Seriously. Eventually. Ja, Martin, rockstar. Die tyd van die aand om my goed te kom regmaak. Tarang. Water. Somme baie water. Daai interessante noot. Laat ons 'n bietjie skorrelgoed was, man, op 'n nuwe tap. So skorrelgoed hier, tappie, appie, timelapse, up, next. Lappies, hier is mooi lappies en daai is skoon. Daai nuwe tap werk soos 'n bom. Die stoof is skoon. Daai kant is skoon. Want 'n skoon kombuis met 'n tap wat reg is, werk. Dis lekker. Die punt is, maak jou kombuis so 'n bietjie skoon in die aand. Hoekom nie? Dis lekker op daai interessante noot. Ek gaan nou die vlog gaan maak en ek gaan gaan slaap. So eenvoudig soos dit. Maar ek gaan nou eers boonde, so ek sien julle bo. Dit lyk so lekker soos tandkoek, so hoenderhaan. Maak baas jy nou. Ek is moeg, okay? Kar gevat vir die diens. Check by, fix it. En Walmart ek dink, jy groot. Baie nice plek. Dankie Mike vir daai fantastiese freaking lead. Word waardeer. Cheap cheap. En reg. En wat ons nog gedoen? Kos gekoop. Die tap is reggemaak. Die plumbing in die huis is reggemaak. Die kakhuis is ook reggemaak. Alles is reg. Ons kyk môre of alles nog werk. Maar ek dink alles gaan werk. Baie interessante noot. Wanneer sien ek julle? Kom sien ek julle. Ek sien julle môre. Check in of al die plumbing nog na is. Ja, baie interessante noot. Sien julle môre. Hierdie vlog is officially klaar.